Ek wil vir julle sê vanoggend, vir God is die kerk baie baie belangrik. Ons sien hoe gaan dit hier buite. As dit nie vir God belangrik was nie, het Petrus en Paulus in die kerke gaan stig nie. Dis vir die Here baie belangrik. Kerk is verskriklik belangrik. Dis ook die gemeenskap van die heiliges. Dis waar ons medebroers en susters by mekaar uitkom. Nou, hoe lyk 'n kerk wat in God se perfekte wil handel? Elke geestelike gawe volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11 moet binne die kerk kan manifesteer. Dis baie baie belangrik. 'N kerk bestaan nie net uit een persoon wat voorstaan en 'n woord bring en almal luister en as ons klaar is, drink ons 'n koppie koffie en ons eet 'n koek sitter en ons gaan huis toe en ons gaan hemel toe nie. Nee, al 9 gawes van die gees moet binne jou kerk werksaam wees. Dit is baie baie belangrik. Genesing, bevryding, sondebelydenis, profesie, spreek in tale, uitleg van tale, lofprysing, woord van wysheid wat verkondig word. Dit is die tipe gawes van die gees wat binne jou kerk moet manifesteer. Anderste moet dit vir jou 'n rooi lig wees en dit moet vir jou vraagteken in jou hart wees en jy moet weer eens deur 'n ander oog vandag kyk waar jy jouself op die oomblik bevind en jy moet ook jouself kyk waar foute gemaak is. Hierdie is nie om ek maak nie hierdie voice note vanoggend om verdeeldheid of afgunstigheid te saai nie. Ek maak hierdie video hierdie voice note om jou attent te maak van dit wat vir die Here belangrik is en die kritieke probleme waarmee ons sit in die Here se huise wat dit aanbetref waar die gemeenskap van die heiliges by mekaar kom. Nou nog 'n baie belangrike punt wat die Here op my hart kom lê voor ek by die groot boodskap kom is God roep. As ons kyk na sy Bybel, as ons kyk na die Bybel van die eerste boek in die Bybel reg deur tot in Openbaring, dat God roep self sy profete, sy leiers, sy rigters, sy geestelike leiers, konings, apostels en disippels. Hy roep hulle self op. Hy salf hulle vir 'n spesifieke roeping en 'n taak wat hulle moet verrig op aarde. En dit is baie belangrik, dis iets wat jy in jou hart moet vasknoop vanoggend, dat God het 'n boodskap, baie baie sterk boodskap vanoggend wat hy na die tafel toe bring, deur my, deur sy gees wat binne my lewe. My gebed is dat die saad wat vanoggend in jou hart val, dat die Here daai saad sal bewaar en beskerm en daai saad kunsmis in water sal gooi en daai saad sal inoes, of daai lande sal inoes as die saad ryp is. Dit wat vanoggend vir my baie kosbaar en belangrik is. So luister mooi na die woord wat na jou kant toe kom. Jesus het self, God het self, mense opgeroep vir 'n spesifieke doel en 'n spesifieke taak. Baie mense het probeer dinge doen wat God hulle nie opgeroep het nie en volgens die riglyne van die woord wat die egte suiwer evangelie is, het daar niks van gekom nie. Daar was geen vrug en seën op dit wat hulle probeer doen nie. As God jou nie opgeroep het nie, dan het jy 'n probleem. En ons gaan vanoggend dit bespreek. Ons gaan bietjie vanoggend vat waar dit seer maak. Ons gaan bietjie praat oor dinge wat mense nie hou daarvan om te praat nie. En dit gaan nie 'n lang leerstelling wees nie. Ek gaan so gou as moontlik die boodskap hard en duidelik uitbring en ons vertrou dat die Here se woord hard sal val in elkeen van julle se harte wat vandag na hierdie video, na hierdie voice note luister. Baie van ons sogenaamde self aangestelde apostels, profete, evangeliste, pastore, dominees of predikante het hulle self opgeroep. Hulle besluit byvoorbeeld op skool hulle wil 'n dominee of 'n predikant word. Hulle gaan leer vir 7 jaar op universiteit. Hulle slaag natuurlik volgens wêreldse vereistes. Hulle kry 'n sertifikaat en word dan ingesweer. En dit is outomaties hulle toestemming om in die naam van die Here te preek, te profeteer, te doop, te trou en te begrawe. Nou my liewe broer en suster, wie daai mense opgeroep? Het God hulle opgeroep? Of het hulle hulle self opgeroep? En ek wil vandag vir julle sê dat het God hulle opgeroep of het hulle hulle self opgeroep? Hulle het hulle self opgeroep. Dit is 'n ongelooflike groot probleem, nie net in Suid-Afrika nie, maar reg oor die hele wêreld. Nie almal is sleg en vals, jy verstaan my vir vandag baie baie mooi dat hoe kan ek sê, jy sal weet, jy sal 100% weet as God jou opgeroep het of nie. Jy wat vandag na my luister, veral as jy 'n geestelike leier is of 'n profeet of 'n wat jy ook al doen hier buite, jy sal 100% weet as God jou opgeroep het. Daar's 'n absolute groot verskil tussen wêreldse wysheid
en hemelse wysheid. Dit is twee verskillende dinge. Nou, elke tweede persoon is deesdae opgeroep deur die Here. Hoe kan ek sê, elke tweede persoon hoor die stem van die Here. God praat met hom of haar. Almal spreek en tree op in die naam van die Here of God hulle opgeroep het of nie. Dit waag my. Want daar is soveel dwaalleer, leens, verdeeldheid en afgunstigheid tussen ons. Dit is waarheid. Kyk byvoorbeeld na al die profesieë, byvoorbeeld van president Donald Trump. Soveel geestelike leiers en dominees en profete het geprofeteer hy dat hy vir 'n tweede termyn sal staan as president van Amerika. Nou wat nou? Wat het nou gebeur? Nee, sê hulle, dit is bedrog. Dit was oneerlike en onethiese verkiesing. Alles van die bose af. Nee, my liewe broer en suster, dit is jou bewys en waarskuwing. Dit is jou rooi ligte dat jy luister na die verkeerde stem hier buite. Jy word mislei deur 'n valse gees wat beslis nie van God afkom nie. Ons weet almal wie die vader van die leuen is. Satan en sy bose magte is nie hier op aarde om te speel nie. Hulle is hier om te steel, te vernietig en dood te maak, om te verwoes volgens die woord Johannes 10 vers 10. As die Heilige Gees iets vir jou sê, dan sal dit presies so uitwerk of gebeur. Maak nie saak wat 'n mens of wat die wêreld se God, Satan, probeer doen, hoe hy dit probeer blok, en hoe kan ek sê, wat hy probeer beplan nie. Hy sal dit nie kan stop nie. God ken elke ongeregtigheid van die mens. God weet hoe Satan opereer en hoe hy handel hier buite, en God is in beheer. Hy was nog altyd in beheer. En ek wil vandag vir jou sê, soek die Here op. Doen self ondersoek en gaan terug tekenbord toe. My liewe broer en suster, hierdie is klipharde woorde. Ek is hier vandag hier om geen mens met stokke te slaan of my wil op mense af te dwing nie. Maar kyk na die woord, toets die woord met die woord wat vandag uit my hart uitkom. En ondersoek jouself. Kyk of jy op God se vlak beweeg, ja of nee. En wat jy bevind, wat is stem jy na luister binne jou hart. Dit is baie, baie belangrik. Iemand wat deur God opgeroep is, is soos byvoorbeeld 'n man soos oom Angus Baggin, wat in Esegiël 3 vers 17 tot 21 opgeroep is. God het hom opgeroep. Hy het homself nie opgeroep nie. 'n Boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Maak hom Angus foute? Ja, hy maak foute. Natuurlik maak hy foute. Niemand van ons is perfek nie. Maar ons streef elke dag van ons lewe om in volle geregtigheid en heiligheid voor God te lewe. Jesus is ons rolmodel. Maak nie saak watter foute hom Angus maak nie, hy bly 'n gesalfde van God. En ons moet hom as medebroers en susters in die Here Jesus Christus kan respekteer, nie net vir hom nie, maar van elke wat deur God opgeroep, wat gesalfde kinders is van die Here. Ek gee hom nou maar net as 'n voorbeeld, dat ons hom moet respekteer as 'n medebroer en suster in die Here Jesus Christus. Die woord sê jy mag nie 'n gesalfde kind van God met minagting behandel nie. Dit is 'n sonde wat tot die dood lei in die Ou Testament. In die vroeë Bybelse dae voordat Jesus gekom het, sou hulle jou met klippe doodgegooi het vir daardie goddelose daad of oortreding. Dis nou as jy 'n gesalfde kind van God met minagting behandel het. Maar vandag is daar vir ieder en elk van ons genade. Hoor vandag die woord van die Here. Dit is staan in Deuteronomium 17 vers 12. Die man wat nie luister nie, en so die regter en die priester wat diens lewer in die heiligdom van die Here jou God met minagting behandel, moet doodgemaak word. Jy moet die soort verkeerde ding uit Israel uitroei. Die Here hou nie daarvan as ons veral van geestelike leiers wat voorstap hier buite met minagting behandel nie. Dit is die oordeelstraf en vergelding vir God, nie vir jou nie. Want deur dit te doen, gee jy nie net vir Satan die reg om jou geestelik aan te val, en jy maak is 'n deur oop siel en gees, sodat Satan in jou lewe, in jou liggaam kan kom bly. Dit is alles geestelik, my liewe broer en suster. Baie, baie belangrik.